Uit na Darling en Jamil Wanik wat eerste die afskop gaan behartig van hierdie oggend. Baie dankie vir u wat sover subscribe en gelike het. En dan Darling, wat besluit hulle gaan hier een spasie gee. En die groot nommer 5, Mathysa. Die Swarts en dan uitstekend gepluk in die lug. Liewe, liewe, Die plek, plek. Waalbrug. Caledon wat die afskop afneem. Baie goed. Kortetjie gespeel toe baie is regdeur. Hy het ondersteuning. En dan, oh, uitstekend die hande en dis hoe jy terugslaan. Bietjie meer druk, bietjie vinniger en Caledon teken hulle eerste 5 punte aan. Groot skrum vanaf Darling. En het lyk dat die agste man wat die bal gaan optel. Ja. Les wil hoop. Gaan op. Ball comes out towards Swart. And now is the opportunity, the aansluiting. Does he have the pace? And it's the winger. Abotsi. Ja. Bal ingesit deur Wanik en nou is dit weer Darling wat loop. Strafskop voordeel. Wanik binne toe gespeel. Oh, en afgedruk daar deur die sterk senter. En hy gaan oor. Damien Damons. He's been working. He's the try scorer as well. Penalty. Los hom, leave him. Hands in the ruck. Quick tap and go penalty. Advantage now not being 10. Ball goes out wide to the speedsters. Now there's an opportunity. Via binne toe. Weer was het my. And the chase is on. Hierdie man so skerp soos 'n Manora blyk. Wie gaan hierdie keer vat? Darling wat goed doen. Met Caledon se nommer 1 springer wat so pas die veld verlaat het. Dryfmaal, Darling! So wat 'n meter kort. En ja, die 5 punte. En Adonis met die bal in hand. Weer 'n groot skrum van Caledon, van Darling en hierdie keer gaan hulle geen fout maak. Adonis. Caledon weer met 'n geel kaart. Adonis en aan die diskant gaan Wanik oor. Kok, steekskoppie. No advantage. Knock on from green. Geen voordeel. En dis die einde van die wedstryd.